Hoe lank gaan jy nog plat lê? Wanneer gaan jy opstaan? Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Jesus was vals beskuldig. Hy was geslaan gewees, in sy gesig gespoeg, uitgelag, verneder. Maar hoor mooi vandag. Hy het nie opgegee nie. Ware liefde het opgestaan. Op pad na die kruis het hy geval, maar hy het weer opgestaan en aanhou loop. Miskien voel jy vandag ook seer gemaak, verwerp, uitgelag, moeg vir die lewe. Jesus ken jou pyn. Deur sy wonde is daar genesing. Deur sy opstanding is daar nuwe krag. Dieselfde krag wat Jesus uit die dood laat opstaan het, is beskikbaar vir jou vandag. Moenie bly lê waar jy geval het nie. Staan op, vergewe, hou aan beweeg in God se plan. Vandag kies lewe. Vandag kies geloof. Vandag kies weer om op te staan. Tik "Ek staan op" in die kommentaar en deel hierdie video met iemand wat dit moet hoor vandag.